Hallo allemaal bij Boeken met Kranke. Ik hoop het gaan goed met jullie allemaal. Ik weet niet wat ons nou in die achtergrond hoor nie. Maar daar is het nou weg. Maar ek is baie blij om weer saam met julle te kuier vanavond. Ek het glasie wijn speciaal vir die geleentheid. En Hannes kuier saam met ons, Hannes Barnard. En hy het ook een glasie wijn daar. Het is net arme Trisa wat droe bek sit in klein mond. Maar as ons gehad het, het ons gegeig. Welkom julle. En welkom Hannes, ons praat met julle vanavond uit twee provinsies uit, twee uit die Kaap en Hannes uit Johannesburg. Hannes het begin in die Vrystaat, maar ja, baie dankie. Draai gemaakt in twee continente. Hy het geblei in Londen, hy het gewoon in die Seychelles en die afgelope 3 jaar is hy nou terug in Johannesburg. Waaroor ons eintlik baie dankbaar is, want dit is mos net makliker om te skryf as jy in Suid-Afrika is. En Hannes het debuteer met Hallie se Komeet, wat baie goed ontvang is, wat eintlik 'n volwasse roman, 'n volwasse fiksie was, wat toeganklik is vir die jeug. En nou het hy gekom met Wolk. Wolk is eintlik jeugliteratuur, maar toeganklik vir volwassenes, want ek het die boek as volwassene so geniet. Hannes, ek is baie dankbaar, jy is so veelzijdig met jou agtergrond van BCom, 'n honneurs in bemarking, 'n M in bourekeningkunde en nou 'n skrywer. Baie dankie dat jy al daai draaie geloop het om hier uit te kom as skrywer. Ons sê vir jou baie welkom vanaand. Baie dankie julle, dit is regtig is 'n voorreg om hier te wees. Ek ken julle al 'n rukkie en ons het al saam gekuier, so dit is regtig 'n voorreg om saam met julle op die so ver van mekaar af, maar toch so naby te kan gesels. En dankie vir julle ondersteuning. Dit is lekker om vanavond oor Wolk te kan gesels en dis 'n boek wat ja, ek ontsettend opgewonde oor is en dit 'n heerlike boek was om te skryf. Ek kan dink, want het was heerlik om te lees, en ons het so uitgesien daarna, en partymal is het half scary om so uit te sien na 'n boek, want nou is het nie so goed as wat jy gehoop het is nie, maar met hierdie ene dit nie gebeur nie. Hierdie ene is baie nice. Ek het om regtig geniet. Kyk wat sê Zelda, vir jou sê sy het al Fanta langs op. Zelda, ja. hier is een type van een Fanta grape. En ek drink hom op jou. Dis is die type van Fanta grape. Dis Fanta veel grapes wat ons nou nie meer wijn het, nie of so iets. Hannes, ja, vertel ons waar oor gaan Wolk. Dis Fanta veel. Sorry, Trisa. Ok, so Wolk. Hannes. Ja, so Wolk speel af in die hede. Dit is die idee agter Wolk het gekom, ek het op 'n stadium met ek die idee gekry, of die idee het by my opgekom, van wat gebeur as jy die apokalips misloop. Mense het soveel apokaliptiese literatuur en fliks en so aan, maar nog ek, wat as jy die hele ding misloop? En dis waar die gedagte begin het. En eintlik gaan Wolk oor twee beste vriende, Rufus, wat eintlik Ruth is, meisie, en Xander. En hulle, ja, hulle het saam groot geword, hulle ouers is bure, en hulle is absoluut boesemvriende. Maar daar kom 'n draaipunt in hulle vriendskap, want Rufus pa besluit om te emigreer na Australië toe. En dit beteken die einde van alles wat hulle saam ken. Hulle het alles saam gedeel, al die eerstes, en nou skielik word hulle van mekaar weggeskeer. En dan besluit Rufus en sy oortuig vir Xander, dat hulle op een laaste avontuur moet gaan, een laaste hoera. En dit is dan nou die story van Wolk, waar hulle beplan om weg te gaan vir 'n paar dae aan die einde van die jaar, sy pa se kar te leen, en dan na 'n grot toe te gaan, na naby Clarence,
waar hulle dan een laaste groot eerste wil deel. Dit is basies die concept van wolk, maar dan terwyl hulle hierdie ding beplan en terwyl die story aangaan, verskyn daar 'n oranje en swart wolk op die horizon wat elke dag groter word en baie dreigend lyk en hulle het nie idee wat dit is nie. Mm-hmm. Ja, en dan gebeur die dinge. Ja. Han? Ja. Ja. Dit is 'n avontuurverhaal, maar jy weet, jy lyk vir my ook soos 'n avonturier, want jy weet beslis wat in 'n tiener se hart aangaan. Jy het nie self tieners in die huis nie, maar hoe bly jy so in kontak met die tieners? Is jy lief vir kinders? Ja, ek is bevoorreg dat ek vir baie lank in my lewe het ek baie kontak gehad met tieners deur kampe. Ek het 'n bietjie jeugbediening gedoen in Engeland toe ek daar was by die kerk daar en ja, ek het vir jare het ek skoolverlaterskampe was ek personeel het. En ek het regtig ja, die voorreg gehad om ongelooflike mense te ontmoet, hulle stories te hoor, om ja, net regtig van die hartseer van die goed, van die slag alles te hoor en ek dink dit het my baie gehelp om in die weet te verstaan hoe 'n tiener se kop werk, maar ook dalk het ek net nooit groot geword nie, ek weet nie, maar ek dink daai het my verseker baie gehelp. Okay. Ja, want niks is klim geforseer enig iets nie. Nee, glad nie. Dit is met die karakters ook, hulle is so normaal, dis soos tieners wat ons allemaal ken, iewerster, weet, hulle is net gewone kinders. En ek dink, dis een kind om een karakter so te skryf. Nou, dankie, ek dink is belangrik om te onthou dat dis maar net, dis mense, nee, dit is, hulle is dalk jonger as ons, maar dit is nog steeds mense en hulle het dieselfde, of baie van dieselfde vrae wat ons het, hulle kyk net moontlik met 'n ander perspektief na die lewe. So, mens kan nooit 'n jonger persoon onderskat nie, hulle is baie keer slimmer en skerper as wat ons is, so dit is belangrik om hulle op daardie manier weet reg te benader en te ag. Ja. Ja, jy praat nou van slimmer en skerper. Dit is iets wat ooreenstem in hierdie verhaal met die van Zelda Besidenhout se onlangse haar nuutste boek. En dit is die kinders se siening oor hulle ouers. Die insig wat daardie kinders het in hulle ouers se dinge en in hulle ouers se issues. Dis baie interessant dat julle albei uit julle perspektief, uit die kind se perspektief, die ouer skets, en selfs dit lyk so bekend. Ja, ek moet sê, daai boek van Zelda is baie goed. Ek het dit nou onlangs gelees en ja, ek geniet haar skryfstyl ontsettend baie. Mm-hmm. En ek dink, ja, dis dalk omdat myne soortgelyk is op sekere vlakke, dat ek aanklank gevind het daarby. Ja, ek dink, soos die tienerfase is 'n stadium in mense lewe wat soveel goeders by mekaar bring. Is daai brug tussen kind wees en volwassenheid. En ja, ek dink dit is 'n stadium waar jy soveel vra en veral in terme van waar jou ouers inpas en ek dink ook as volwassene is dit dan 'n tyd wat jy ook, as ek nou skryf in daai konteks, skryf ek en dis vrae wat ek dalk nooit gevra het nie, of vrae wat van my vriende toe ek 'n tiener was nooit gevra het nie, wat ons nou kan uitkry, want tieners van vandag is definitief, hulle is dalk braver om uit te praat en te dink en te redeneer oor sekere dinge as wat ons was. Ja, ek dink ook so. En dan, hulle het nou 'n stem. Ja. Excuse. Ja. Nee, Trisa het 'n bietjie van 'n lag
ek sê maar net vir die kykers, so, haar internet is die laaste 2 dae nie so lekker nie, so partymal dan hoor sy, wat ons sê, eers so paar sekondes later, so, sy is nie ongeskik nie, sy praat nie bo oor ons nie, dis per ongeluk. ja, Hannes, Ellie soek 'n meetspeel af in daai in die omgewing daarvan dan die Dannhauser daar rond. En ja. Dan Wolk speel nou af in die Vrystaat wat nou ook nou nie so ver weg is nie. Dit is nog steeds daai Drakensberg gebied. Jy kom van daai area af, is ek reg, van Dannhauser? Ja, ek het ek is in die Vrystaat gebore, maar as 2-jarige is ons Natal toe, so ons het in ek het in Dannhauser groot geword. En dis interessant dat die meeste mense weet van Dannhauser vertel nie weet wat is nie, so dalk het ek deels heilig geskryf sodat om Dannhauser op die map te sit. Ek weet nie, maar ek het daar groot geword en die berge was vir my en is steeds vir my 'n baie ja, baie belangrike ding, baie belangrike deel van my lewe. Ek is baie lief vir die berge en ek dink dis hoekom dit vir my so maklike en natuurlike ding is om in 'n storie in te werk, omdat ek daar is 'n ons is baie dit mens voel naby aan jou siel en aan die aarde as jy in die berge is en ek was bevoorreg om in so 'n plek groot te word en ek dink dit is hoekom in Wolk ek ook 'n berg gebruik het, want daai area is vir my so mooi in elk geval, by Golden Gate. Maar met daai verwydering van die samelewing wat mense ervaar as jy soos alleen in die berge is, dit is 'n wonderlike simbool om van klein jy is in die heelal. In die grot in die storie, bestaan die grot regtig? Want ek sal vir jou sê hoekom. Toe Isak ons die eerste keer van die boek vertel het, toe sê hy daar's 'n grot en daar's 'n vakansieoord en toe sê ek soos ja nee, ek weet want ek was al daar, maar toe ek nou die boek lees, toe begin ek nou wonder, is dit nou regtig die grot en die vakansieoord waarvan ek weet of is hierdie iets wat jy uitgedink het? Ja, daai area is natuurlik besaai met grotte. Soos die een wat ek beskryf. Die een wat ek beskryf spesifiek is opgemaak. Dit is 'n fiktiewe een want hy het alles in wat ek nodig het wat ek nodig het van die grot. Ek dink tot soortgelyke grotte, maar hierdie ene spesifiek het ek 'n bietjie ingekleer om te werk soos ek nodig het dat hy moet werk. En die vakansieoord is daar is so 'n vakansieoord. Ek het hom net so klein bietjie verander, maar dit daai vakansieoord bestaan. Aha, okay. Ja. Nice. Ja. Ja, Hannes, beide jou boeke gaan my oor die verskil tussen liefde en vriendskap en intimiteit. Jy weet en waar die grense lê van liefde en vriendskap. Dit is eintlik 'n baie besonderse tema wat jy met groot omsigtigheid hanteer en met die heerlikste humor. Voel vir my dis deel van jou. Ja, baie dankie. As ek eers oor humor kan praat, ek's baie lief vir humor. Dit is vir my so 'n kritiese deel van ons bestaan en veral as Suid-Afrikaners en ek sê nie net Afrikaners nie, as Suid-Afrikaners want ek het in die buiteland gesien ook dit is nie beperk tot weet soos 'n taal nie. Ons Suid-Afrikaners het 'n unieke humorsin en ons kom deur baie moeilike tye met ons humor. Ek dink dit red ons baie keer. So ek's baie lief vir humor. Maar ja, ek dink die vraag oor liefde en verhoudings en vriendskap en die fyn lyn, dis 'n ewige vraag wat nie beperk is tot 'n era nie. En dis hoekom dit vir my relatief maklik was om soos in die 80s waarin Hailey afspeel en nou in die moderne tyd waarin Wolk afspeel, daar te skryf. Want dit is maar
dis 'n vraag wat mens self het, soos mens groot word, ouer word, en dis nooit iets wat nooit heeltemal weggaan nie. Dit bly 'n vraag, het sy, dit is iets waarna mens terugkyk of vorentoe kyk of in jou huidige omstandighede. So dit is so belangrik vir al, jy weet die verhouding tussen man en vrou, seun en meisie, weet is platoniese vriendskap moontlik? Is weet is dit onafwendbaar dat dit tot 'n verliefdheid gaan lei? Daar's soveel vrae daar rondom en dit is maar iets wat ek graag wil ondersoek deur my karakters. Ek laat hulle maar hulle gang gaan en dan leer ek hoe hulle dit hanteer, want ek dink daar's nie 'n definitiewe antwoord op enigiets nie. Dit is maar net mense ontdek dit so met jou karakters. Mm-hmm. Ja. Hannes, hoe skryf jy? Skryf jy elke dag? Skryf jy, is jy gemotiveerd? Is jy gedissiplineerd? Hoe skryf jy? Ek dink die grootste probleem vir baie lank vir my was dat ek nie 'n gedissiplineerde skrywer was nie. En die gevolg is dat ek in daardie fase van my lewe het ek nie baie geskryf nie, want daar's altyd 'n verskoning of jy glo jy ly aan writer's block of wat ook al. Die antwoord is eintlik maar om so gereeld as moontlik, en dit beteken baie keer eintlik maar elke dag te skryf. Dit beteken nie jy moet soos 10,000 woorde 'n dag skryf nie, maar jy moet net elke dag jou momentum bou. En dit is hoe ek probeer skryf. As ek aan 'n skrip werk, probeer ek elke dag ten minste iets skryf. Dit hoef nie briljant te wees nie, want as mens skryf, en ek seker enigeen van julle wat skryf ook, sal weet, party dae dink jy, "Wel, ek's right," en ander dae dink jy, "Ek kan glad nie skryf nie, wat doen ek?" Maar mens moet net die momente hou. So ek probeer elke dag skryf, sover ek kan. En selfs al is dit net 'n paar paragrawe, net om die momentum te bou, want anders verloor jy voeling met jou karakters en die storie. Dis kan ons seker aanneem as jy nou sê jy probeer elke dag skryf dat daar nog iets in die pipeline is. Want ek weet teen die tyd wat ek kom het hy al 'n hele paadjie geloop. Hy moes al 'n paar maande aan die gang gewees het met nog iets. Ja, daar's maar altyd iets in die pipeline. Ek dink my versameling boeke waaraan ek werk is raak al hoe groter. Ek het 'n paar manuskripte waarna ek werk. Ek wil nie te veel weg nie, maar ja, ek het 'n paar manuskripte waarna ek werk in verskillende fases van voltooiing. Een is baie naby aan klaar wees, so dit is nou binne die finale, jy weet, afpoets en regkry, skaaf. Ander een kort 'n bietjie werk. Ek moet aan hom redelik baie werk nog. Dit is maar oorskryf en redigeer en tot mense tevrede is, en dan stuur jy hom eers vir die uitgewer. OK. Wat was vir jou makliker om te skryf, Wolk of Hellie se Komeet? O, Wolk. Ja, Wolk verseker. Ek het Wolk ontsettend baie geniet om te skryf. Ek sê nie ek het nie Hellie geniet nie. Dit was 'n fantastiese ervaring. Ekskuus my, ek speel met my bril want die skerm weer kaats die hele tyd. Hailey was 'n fantastiese ervaring en was baie na in my hart. En maar Wolk, wat ek van Wolk geniet het, is ek het die idee vir 'n hele ruk in my kop gehad, maar toe ek eers sit en skryf, het ek die eerste manuskrip, die eerste draft, het ek in 2 weke geskryf. Hy het net soos uitgeborrel. En okay, daarna vat dit natuurlik maande en maande om reg te kry voordat hy naby 'n uitgewer kom. Maar net daai aanvanklike vloedgolf van Wolk was net, dit was definitief die lekkerste skryfervaring wat ek al gehad het. Ek weet soos
sportsterre praat van in die zone wees, as hulle baie goed speel. Ek weet nie hoe goed ek geskryf het, maar ek was definitief in die zone met die story. Die story het my net ingetrek en ek kon nie ophou skryf nie. Dit is wonderlik. Ja, maar terwyl jy nou so praat van nog skryf en waaraan jy werk, dit daai walglike karakter Rudy, wat in Hallie was, Hallie ja. was, ja. hy het weer kom verskyn as die vark. Jy het Jeremy Verter, sy naam net eenmaal genoem, verder was na hom verwys as die vark. Maar die twee karakters voel vir my soos iets of iemand wat jy al ontmoet het. Dat hy in beide boeke uitgekom het. Ja. Rudy is baie losweg geskooi op 'n regte mens. So ek het 'n bietjie ja, creative license geneem met hom, maar daar is 'n regte mens wat dis moeilik om die woord inspirasie met hom te gebruik, maar wat my geïnspireer het om Rudy te beskryf. En Jeremy is ja, dis hulle is definitief hulle kom uit die hulle is uit dieselfde ring gemaak, hulle uit dieselfde stuk beesmis gemaak. Hulle maar hy het vir my 'n ander rol tot 'n mate. Ek dink dit is sy konfrontasie met of sy interaksie met Rufus is 'n belangrike plek in die boek, want dit spreek ook aan tot baie goed wat in elke dag gebeur. Daar's baie Jeremy's en Rudy's daar buite. Hulle is dalk hulle het dalk ander baadjies aan, maar dis maar daai mislike mense wat nie empatie of enige goeie goed binne hulle het nie. En ek dink dis belangrik om te besef dat daar sulke mense is, maar ook dat jy 'n karakter het soos Ruth of Rufus wat hom op 'n sekere manier hanteer. So ek wil nou nie te veel sê nie, maar ek dink mens moet beide kante wys, die slegte en dan hoe mens dit of hoe mens dit in daai situasie hanteer. Ek dink dis hulle is maar oral. Dis kom hulle maar in my boeke ook opduik. Okay. Ja, maar hy het beslis die emosies wakker gemaak in 'n mens. Dis regtig dit voel of mens hom al ontmoet het. Slis, ja. Ja, nee. Ja, want jy ja, waarskynlik het ons almal, ja. Ja, ek sien Louise van der Merwe sê, dis 'n goeie uitdrukking, maar ek het nou gemis waar, want ons het dit nou te laat gewys. Ons sal later met haar praat daaroor. Hannes, so jy sê dat dat jou karakter tieners is, omdat jy op 'n manier self nie groot geword het nie. Ek weet, dit is nou 'n joke. Maar hoe het jy besluit om jeugboeke te skryf? Wat is die motivering agter dit? Ek bedoel, uit enige genre wat jy kan kies jy jeug? Ja, ek hou daarvan om, daar gaan my bril alweer, ek hou daarvan om nie my, ja, ek hou van verskillende genres om te lees en te skryf. So, as voorbeeld, die een manuskrip waarin ek tans werk is misdaadfiksie. So, volwasse, okay. Maar misdaadfiksie. Maar wat vir my ontsettend lekker is van tienerkarakters, is dat daardie plek in mense lewe is, ek het net nou vinnig daaraan geraak, maar dit is 'n plek van soveel onsekerheid en vrae, maar ook van ontdekking en vernuwing, en jy's op
jij probeert niet net jezelf verstaan, nie, maar ook die wereld om jou. En jij vraagt interessante vragen. En jij ervaart vriendschappen en liefde op een nieuwe manier met vars oor. Wat ons wat moontlik nou een beetje langer leef, dalk kyk ons niet meer so met soek een nieuwe oor na goed nie. En dit is wat mij aantrek na het karakter van die ouderdom. Ek kan weer met vars oor na alles kyk. Ek kan, ek kan hierdie vraag weer vraag. Dit is net so een lekker plek om karakter in te sit, om in die situasie te plaas en die vraag, die ervarings van iets af te hê. Ek dink dis wat my aanlok en ek dink ek sal nog redelijk baie jeugboeke wil skryf, want dit is net, daar is soveel om te ontdek en te ontgin daar. Ja, dit is een goeie antwoord, nou verstaan ek dit baie goed. Ja. Van jou titel Wolk, want dit is baie metafories ook. Die titel en dan ook die daar die gebeurtenis van die einde van die wereld ding. Dit is even metafories vir wat met Ruth se lewe aan die gang is. Dus hoe het julle dit gekies? Die wolk is natuurlijk, daar is een paar wolke wat hier so ter sprake is. Die een is die zwart en oranje wolk wat op die horizon verskyn en elke dag groei en mens weet nie wat het is nie. Is dit die naderende apokalips? Wat is dit? Wat bring dit? Maar dan is daar natuurlijk die ander wolke, die wolk byvoorbeeld wat, soos jy gesê het, oor Rufus en Xander se vriendskap hang. Hulle het hierdie hele lewe saam en hulle deel alles, maar skielik gaan hulle van mekaar weggeskeep word. So dis die apokalips van hulle verhouding. So dis daai wolk. En dan staar die ander wolk, kleiner of 'n ander kleurige wolk, ek weet nie, want hy is die wolk wat hang oor hulle vraag. Hulle het nou die besluit geneem om op hierdie avontuur saam te gaan. Sal hulle dit kan deurvoer? Dit is natuurlik die ander wolk. So daar's wolk het se baie, dit was nie die oorspronklike titel nie, maar dit was die oorspronklike titel was soortgelyk. Ek dink wolk vat dit baie mooi saam, want dit praat van die verhoudingsaspek, die vriendskap en natuurlik die regte, die wolk, die fisies die wolk op die horizon. Ja, en hopelik ook 'n wolk met 'n goue randjie. Ja. Ja, want 'n wolk is 'n interessante ding. Dit is natuurlik, wolk kan baie goed beteken, en dis die ander ding wat ek nou vergeet het om te sê, maar 'n wolk kan verligting bring, soos as het droog is, bring het reën, of verwoesting. Dit kan 'n storm bring wat weet soos haal, skade, wat ook al, wat die milies plat slaan. So 'n wolk kan iets van alles beteken. So as jy 'n wolk sien, kan dit goed of sleg wees. Ekskuus, Trisa. Nee, hy kan ook vir jou skade weer gee om in te skuil. Verseker. 'n beskermende laagie gee vir die kinders. Ook om hulle te beskerm daar in die grot. Maar ja, terwyl ons van die wolk praat, ek is bang ons kom nie weer by hom uit nie. Hy het 'n besondere naam, Cumulonimbus. Ek het dit probeer opsoek, maar ek is bevrees, jy is baie kreatiewer as wolknaamgeers oor die eeue. Cumulonimbus. Ja, Cumulonimbus is 'n Hannes Barnard nuutskepping. Ek het gaan kyk of daar so 'n naam is, want ek het daai naam baie vroeg in die proses gehad. Ek het gaan kyk, jy weet, soos mense dink altyd aan
as jy nou in laerskool aardrijkskunde dink, dan sit maar jou cumulonimbus, wolke ensovoorts. Toe wil ek dit combineer en mortem is natuurlijk dood in Latijn. En toe het ek die twee gecombineer en ek het gaan opsoek of dit bestaan, want ek het gedink dat bestaan dit, maar toe kon ek het daarin skryf nie, so dit is, is maar, ja, is iets wat ek maar moes skep, want dit het vir my gewerk. Oké. Dat is nou een vraag wat ek wil vraag, maar ek is nou bang, dis een spoiler, so ek gaan het baie voorzichtig vraag. So, ek gaan eerder water drink vir hierheen. Die wolk, wat is dit? Die wolk wat in die boek gebeur, is dit nou maar net een wolk? Of? Yes. Wat is dit? Ek gaan wat dit nie antwoord nie. Ek het nie so gedink nie. Maak het probeer. Nee, ja, ek denk jy. Ek het my ander weet ek het. Ek weet nie, of hy weet. Ek weet. Weet jy, Hannes? Ja. Okay. Ja, ek weet. Ek sal maar net sê, hou die spasie dop. Okay. Daar. Nee, dit geef vir ons sommer nieuwe moed vir die toekomst, as ek dit nou reg lees. Okay, kom ek geef jou aan een enekie. Jy skryf hierdie boek oor hierdie besondere vriendskap. Dis twee baie besondere karakters. Hulle is al twee sterk, hulle wys hulle sensitiewe kant. Wat vir my lekker was, hulle wys hulle vrees. Hulle is bang. Ek sou ook wees. Maar dat jy nie traditionele geslagsrolle aan hulle toegeken het nie. Dat Xander nie die oukie was wat haar beskerm het nie. Rufus het sterker in sekere situaties opgetree, waar dit by die vang van een gogga kom of een spinnekop. Sy terg om omdat hy bang is vir spinnekoppe. En omgekeerd, hy selfs by die incident, by die waterval, wie loer vir wie en hoekom, jy weet, dit is glad nie traditionele geslagsrolle wat jy daar geskryf het nie, dit is baie verfrissend. Ja, so, dit is in die hedendaagse. Skies, maak jy eerst klaar, dat was een bykie lag op jou nou. In die hedendaagse wereld is dit nou so dat mense nie meer leef volgens daar die geslagsrolle nie. So, het dit vir jou makkelijk gekom om te skryf? Ja, ek sou graag krediet wou neem dat ek baie progressief is en haar spesifiek sterk wou skryf. Maar ek gaan eerlijk wees en ja, Ruth, ek noem maar Ruth, maar ja, Rufus as karakter was vir my baie sterk karakter van die begin af, en ek het vir haar maar bietjie vrye teels gegee toe ek geskryf het, en dit het net so uitgekom, haar karakter het op hierdie manier uitgekom. Ek is na die tyd baie bly dit het so uitgekom, want ek glo dat, weet, soos traditionele rolle het heeltemal een verskuiving gehad. En dat, weet, vrouwe is in baie opsigte sterker as mans. Maar vir Rufus, ja, ek het haar gevolg en hierdie is hoe sy uitgekom het. Sy is sterk, sy het 'n wil van haar eie, sy is nog steeds sensitief. En ja, sy is karakter waar ek mal is. Sy was so lekker om te skryf en ja, maar om te sien hoe sy reageer, weet, in sekere situasies. En ek het lekker gekry as sy sekere goeders doen, want dit het 'n bietjie teen die norme geskop. Ja, ja, verseker. Hierso is julle paar dankie Rina van die kijkers. Ja, Hannes die hart van 'n tiener en 'n glas botel op sy lesenaar.
Ja, dit is in my krimi. Dankie vir die idee. Hannes, glo jy aan writer's block? Jy het nou ietsie genoem daarvan, so toe wonder ek nou maar net. Ek het altyd baie sterk geglo daan. Ek glo minder daan. Ek dink as mens jou skryfwerk gedisciplineerd aanpak en jy is elke dag op jou pos, as mens het so kan stel, is die kans dat jy writer's block gaan hê baie minder. Ek sal nie sê dit bestaan glad nie, maar ek dink daar is sekere goed wat jy kan doen om dit te voorkom. En die belangrikste is maar net om agter jou rekenaar of as jy met die hand skryf, met jou pen in die hand te sit en te skryf. En want ek glo as jy regtig passievol is oor skryf, het jy altyd 'n storie in jou. Dit is nie altyd 'n storie wat noodwendig in die openbaar moet verskyn nie, maar ek dink daar is altyd 'n storie in jou en daarom moet dit altyd uit. So ek dink dis belangrik dat jy maar net elke dag skryf. Ja, as jy dit doen, dink ek verminder jou kans om writer's block te ontwikkel oneindig amper. Ek het gesê vroeër ek het gehad op 'n stadium of ek het geglo ek het writer's block gehad, maar eintlik was ek maar net besig om uit te stel en af te stel en verskonings te maak. Dis vanat ek meer daadwerklik gedisciplineerd geskryf het, het ek eintlik nog nie weer writer's block gehad nie. Ah. Okay. Ja, Trisa, het jy nog enige vrae vir Hannes? Nee, ek wou net vir die mense die voorblad gewys het, maar ek dink teen hierdie tyd het die meeste mense hom gesien. Ek dink ek is deur al my vrae. Daar is sy man. Dit is daar mooi terwyl jy omwys twee gelukkig. Dit is die mooiste voorblad in die wêreld. En ek is glad nie bevooroordeeld nie. Ja, dit is rarige besonderhede. Daai bril wat jy so net skryf. Ja. Is niks pink nie, né? Ek wil net vinnig sê, dis 'n Linkie Brand ontwerp, baie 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 mooi. Baie mooi. Regtig mooi. Dis 'n besonderse voorblad. Skus, Trisa, ons het jou in die rede geval. Wat wou jy gesê? Skus. Nee. Ja, ek is klaar met alles as jy is. Ek wil net sê van die twee e-boeke wat luisteraars kan wen. Ons sal môre 'n vraag vra wat hulle kan antwoord en Lapa gee vir ons twee e-boeke. Baie dankie Lapa. Ja. En baie dankie Hannes. Dit is baie lekker om saam met jou te kuier vanaand. En ons hoop om jou gou weer hier te sien. Klink of dit moontlik is. Ja, asseblief, nooi my. Dit sal lekker wees. Dan gesels ons weer. Ek het baie lekker gesels. Ek sal kyk, hopelik kan mens weer een van jou drank koop, dan kan jy saam met ons ietsie drink, Trisa. Dit was voorreg en ja, ek dink enigiemand wat dit sou vir my lekker wees. Ek het 'n website. Dit is hannesbarnard.com. As enigiemand vra of kommentaar het oor Wolk of oor Rayleigh se komeet, stuur vir my, daar is kontak geleentheid daar. Stuur vir my 'n e-pos. Ek luister graag terugvoer van lesers, is vir my ontsettend belangrik en hopelik is daar binnekort iets nets uit my pen. Ag, baie dankie. Ons sien uit daarna. En dankie vir almal wat kom saam kyk het. Dankie Trisa ook vir jou wat hier in die koue Kaap sit saam met my. Dit is ijskoud. Baie julle lekker slaap. Baie dankie. Totsiens. Lekker.